So sê die Heere, jou verlosser, die Heilige van Israël. Ek is die Heere, jou God, wat jou leer wat heilsaam is, en wat jou lei op die weg waarop jy moet gaan. Geliefde gemeente, genade vir julle, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en van Jesus Christus ons Heere, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Kom ons antwoord op die groet van die Heere vanmôre. Kan oopmaak by Gesang 43. Ons gaan dit as 'n lofsang saam sing tot eer van die Heere. Eer aan die Vader wat alles gemaak het. Eer aan die Seun, ons verlosser en vriend. Eer aan die Gees wat ons lei in die waarheid. Aan God der enig ons lof en ons lied. En dan vers 4, maak ons, o Heer, u getroue getuies, dat ons met vreugde dit oral vertel, dat Jesus Christus die oorwinnaar oor die dood en oor die chaos is. Kom ons sing die eerste en die vierde vers, Gesang 43, ons doen dit staande. Eer aan die Vader wat alles gemaak het, eer aan die Seun, ons verlosser en vriend, eer aan die Gees wat ons lei in die waarheid, aan God die enig ons lof en ons lied. Heere aan God, die Heer van alle Heere, woon ook in ons, deur sy woord en sy gees. Gee ons die liefde, geloof en vertroue, om die gehoorsame kinders te wees. Maak ons, o Heer, die getrouwe getuies, dat ons met vreugde dit woord al vertel. Christus oorwinnaar oor dood en oor chaos, hy ken ons nood, hy kom red en herstel. Heere aan God, die Heer van alle sy woord en sy gees, gee ons die liefde, geloof en vertrouwe, om die gehoorsame kinders te wees. Jy kan sit. Jy kan oopmaak by Psalm 25, dit gaan ons skuldbelydenis wees. Psalm 25, die tweede en die derde vers. Van Psalm 25. Ons gaan so bly sit, ek gaan staan, sodat ek vir ons kan insit, maar u kan bly sit vir die skuldbelydenis, nadat ons na die wet van die Heere geluister het. Ons luister vanmôre, broers en susters, na die samenvatting van die Heere se wet, soos wat ons dit in Deuteronomium 6 kry, en ook dit wat daarna volg, omdat dit sterk aansluit by dit wat ons in die prediking gaan bespreek vandag en behandel. So die Heere gee in Deuteronomium 5 die 10 gebooie. En dan kry ons in 'n sekere sin 'n samenvatting daarvan, wanneer ons in Deuteronomium 6 lees, van vers 4 af, hoor Israel, hoor beteken hier, gee aandag, let op. Die Heere, onse God is 'n enige Here. Wat beteken die Here is die enigste, maar wat ook beteken, hy is uniek, hy is enig in sy soort, daar is niemand anderster soos hy wat met hom vergelyk kan word nie. Dit is 'n rede vir iets, nou gaan vers 5 en sê, daarom, omdat dit so is, omdat hy God is, omdat hy koning is, omdat hy die enigste en die unieke ene is, moet jy die Heere jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. En hierdie woorde, die woorde van die 10 gebooie, nie net die woorde dat God 'n unieke en 'n enige God is nie, want dit is nou 'n hele betoog wat ons mee besig is hier, wat van die 10 gebooie afkom, so die
gedagtes bou op mekaar. Hierdie woorde van die 10 gebooie wat ek jou vandag beveel, moet in jou hart wees. Eerstens, en jy moet dit jou kinders inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis sit en as jy op pad is en as jy gaan lê en as jy opstaan. Ook moet jy dit as 'n teken bind op jou hand. Wat doen jy met jou hand? Jy werk met jou hand. Met ander woorde, die Here se gebooie moet ook die werke waarmee ek besig is beïnvloed en beheer en regeer, sodat ek op 'n sekere manier dinge doen wat gekenmerk word aan die wet van die Here. En jy moet dit as 'n voorhoofsband tussen jou oë bind. Dit moet 'n voorhoofsband tussen jou oë wees wat sê jou gedagtes moet daarmee gevul wees, moet daardeur oorheers wees. En jy moet dit op die deurposte van jou huis, oor in jou huishouding, moet hierdie wet ook die wet wees wat geld, nie my wette nie, nie my wil nie, nie hoe ek dinge wil doen nie, soos God wil. En jy moet dit op jou poorte skrywe, die stadspoorte, met ander woorde die samelewing, moet ook deur hierdie wet van die Here beïnvloed word. Dit is die wet van die Here. Geliefdes, kom ons bely dan nou ons sonde voor die Here, deur Psalm 25, die tweede en die derde vers te sing. Leer my, Heer, die regte weë, wys die regte pad my aan, maak my hart daartoe genee, om met lus daarop te gaan. Bely in Psalm 25 vers 2, want U is my heil, o Heer. U is my verlossing. Heil beteken verlossing. En daarom kan ons in vers 3 vra, dink aan my in mededoe. Mededoe beteken om nie harde, wrede gedagtes oor my te dink nie, maar dink op 'n sagte manier oor my. Dink op 'n manier wat my barmhartig is, as U aan my dink, want ek is 'n sondaar, ek het afgedwaal, maar ek kom na U toe en ek kom bely my sonde voor U en dan leer die woord van die Here, as ons so na God toe kom en Jesus Christus as ons enigste saligmaker en verlosser vasgryp, soos wat ons hier in Psalm 25 doen, dan is daar vergifnis vir ons sondes. Romeine 8 vers 1 sê, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Wie egter in sy sondes volhard, en wie om nie steer aan die teregwysing van God in sy woord, of wat deur sy diensknegte na ons toe kom nie, oor so iemand leer die Bybel ook vir ons, solank as jy in jou sonde bly, solank as jy my teregwysing nie ter harte neem, en nie tot bekering kom nie, sal die toren, met ander woorde, die heilige woede van God oor jou bly.
Geliefdes, kom ons bely nou ons geloof in die drie enige God en ons doen dit aan die hand van die 12 artikels wat hier soos volg met my saamspreek. Kom ons staan. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Jy kan sit. Ons gaan uit die Here se woord uit saam lees vanoggend 1 Korintiërs hoofstuk 10. 1 Korintiërs 10, ons gaan lees vanaf die 23ste vers tot by hoofstuk 11, die eerste vers. In Korintiërs 10 van vers 23 tot by hoofstuk 11 vers 1. In Korintiërs 10 van vers 23 af. Alles is my geoorloof, maar nie alles is nuttig nie. Alles is my geoorloof, maar nie alles stig nie. Laat niemand sy eie voordeel soek nie, maar elkeen die voordeel van 'n ander. Eet alles wat in die slaghuis verkoop word, sonder om navraag te doen terwille van die gewete, want die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. En as een van die ongelowiges julle nooi, en julle is gewillig om te gaan, eet dan alles wat julle voorgesit word, sonder om navraag te doen, terwille van die gewete. Maar as iemand aan julle sê, dit is 'n afgodsoffer, moet dit dan nie eet nie, terwille van hom wat dit te kenne gegee het, en terwille van die gewete, want die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. Ek bedoel, die gewete nie van jouself nie, maar van die ander. Want waarom word my vryheid geoordeel deur 'n ander se gewete? En as ek iets met danksegging geniet, waarom word ek belaster oor iets waarvoor ek dank? Of jy dan eet, of drink, of enige iets doen, doen alles tot verheerliking van God. Wees geen oorsaak van struikeling vir Jode of Grieke of vir die gemeente van God nie. Net soos ek almal in alles behaag en nie my eie voordeel soek nie, maar die van baie, sodat hulle gered kan word. Wees my navolgers, soos ek dit ook van Christus is. Dit is die woord van die Here. Geliefdes, ons teksvers by die bediening van die woord vanmôre is vers 1 van hoofstuk 11. Wees my navolgers soos ek dit ook van Christus is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons slaan ons oë op na die berge met die seker wete dat ons hulp in die naam van die Here is, wat die hemel en die aarde gemaak het. U sluimer nie en u slaap nie. U is soos 'n skaduwee aan ons regterhand, wat die werke van u hande onderhou. Nadat u alles geskep het, lees ons dat u gerus het,
Wat betekent, Heere, dat u uw handen opgelig het van dit waarmee u bezig was, maar wat ook sê dat u nou anderster bezig is als tijdens die skeppingen. En die manier waarop u anderster bezig is, is dat u ons beskerm en dat u die skepping onderhou en dat u daarvoor zorg en dat u oor ons regeer en dat u vir ons verlossing skenk uit die omstandighede waarin die sonde ons gedompel het, sodat ons u kinders kan wees, sodat ons kan groei en om weer u beeld in ons lewens te vertoon. En om dit recht te kry, roep u ook u gemeente bijeen, sodat ons na u Heilige Gees kan luister wanneer die Heere as Gees deur die woord met ons spreek. Een woord wat ewig is, een woord wat uit die hemel uit tot ons kom en aan ons gegee is, een woord wat nie deur mense aan ons geopenbaar is nie, maar deur die lewende God van die hemel en die aarde, een woord wat ewig vas en waar is, een woord wat een lig vir ons pad en een lamp vir ons voet is. En deur hierdie woord van die Heere kom, verlig hy ons levens. Hy verlig daar die dele in ons levens wat donker is, daar die dele wat vol duisternis is, sodat die duisternis verdryf kan word uit ons levens. Maar hy rig en hy lei ons ook, sodat ons kan weet hoe dit moet lyk wanneer ons as hy kinders rein en heilig is, soos wat ons dier die bloed van Jesus Christus gereinig is. Daarom is die woord vir ons so kostbaar. Is dit vir ons so belangrik om hier saam te wees, sodat ons aan die voete van die levende Christus kan sit, wanneer hy deur sy gees en deur sy woord en deur sy knig tot ons spreek. Maak ons harte ontvanklik vir die woord, Here. Bou ons op, stig ons, sodat ons kan opgroei tot die volwassene in die geloof, tot die volle grootte van Jesus Christus, wat die hoof van die kerk is. Ons bid dit in die naam van ons Heere Jesus. Amen. Geliefdes in ons Heere Jesus Christus, in Afrikaans is daar vreeslik baie spreekwoorde of idiome wat eintlik direct of selfs indirect uit die Bybel uit afgeleid is. Daar het so jare wat terug, het daar nogal eintlik een mooi boek gepubliseer, ek sê nou boekie, maar is eintlik nogal een stewige boek, waarin iemand gegaan het en al die spreekwoorde wat die Bybelse verbintenis het, wat iewers uit die Bybel uit afgeleid is, of direct so uit die Bybel uit oorgeneem is in Afrikaans, mooi gaan uiteensit het en verduidelik het wat die elkeen beteken. Nou, een van hierdie spreekwoorde wat uit die Bybel uit kom, en is miskien een minder bekende ene, is om te sê, iemand sit aan die voete van Gamaliel. Weet nie wie van die ken die spreekwoord nie. Om aan die voete van Gamaliel te sit. Dis een spreekwoord wat afgeleid is uit Handelinge 22 vers 3, waar Paulus bezig is om homself voor die volk te verdedig in Jerusalem, en waar hy dan vir hulle sê, maar julle moet net weet, ek het by die beste leermeesters geleer, wat het beteken om een Joodse gelovige te wees. Ek het by die leermeester Gamaliel, wat een van die groot leermeesters in die Joodse kringe was in daardie tyd, ons lees ook van hom, dat hy op een ander stadium opgestaan het, en die Joodse raad vermaan het, en gesê het, julle moet nie te vinnig wees om hierdie ouens dood te maak nie, of om teen hulle op te treen nie, want ons moet eers julle verstaan. Hy het nogal vir hulle gesê, kom ons kyk wat gebeur, want daar was voorheen een klomp, mense wat gesê, dis nou die Messias, en dis nou die nuwe bedeling wat aangebreek het, en dan het hulle opstand veroorsaak, en hy sê dan, mense is vinnig deur hulle gesien, en dit het maar een stille dood gesterf, so, as hierdie christene, dan nou regtig iets beet het, of nie iets beet het nie, dan sal die selfe met hulle gebeur, het sal ook net uitsterf, jy weet, het sal net so stil, sal het maar, sal mense belangstelling verloor, en hy het eintlik nogal wyse woorde gespreek, want dit het toe nie gebeur nie, wat eintlik bevestig, hy het iemand soos Gamaliel sy mond uit, dat die evangelie lewendig en krachtig is, werklik is. Maar nietemin, Paulus sê, hy het by Gamaliel geleer, hy is deur 'n groot leermeester onderrig. En dis ook in 'n sekere sin waar ons Afrikaanse woord leerling vandaan kom. Dit kom uit hierdie
Griekse achtergrond uit dat jij een leermeester gehad hebt met zijn leerlingen. Dit is anders dan als vandaag. Dit grief mij zo als daar gepraat wordt van leerders in plaats van leerlingen. Want als ze jullie in een zekere zin een filosofische benadering achter die twee woorden. Want een leerling impliceert daar is iemand met meerdere kennis, iemand met groter wijsheid, iemand wat baie meer weet, wat sy kennis oordra aan hulle wat aan hom ondergeskik is, aan die volgende geslag. Hierdie proces van die oordra van kennis sluit dikwels en vooral in die Bijbel baie meer in is, maar net om sekere theoretische of boekenkennis aan die volgende geslag oor te dra. Dit behels ook die oordra van lewenskennis of ervaringskennis, of soos wat die Bijbel daar praat om te sê, dis om wijsheid aan jou te leer. Toegepaste kennis. Een meer moderne term hiervoor, vir so een leermeester, is waarschijnlijk om te praat van een mentor. Iemand is een mentor vir iemand anderster. Dis wanneer iemand nog jong en onervaren is in een sekere veld, en dan krijg hy vir hom iemand vir wie hy baie respect het, iemand na wie hy opkyk, om hom te kan begelei en vir hom raad en wysheid te kan gee, omdat hy nog jong en onervaren is. Nou, vir mense geestelike groei is mentorskap ook baie, baie belangrik. Dit is een concept wat in een sekere sin baie diep in die verbond ingebed is. Jy het vanmorgen gehoor hoe ons gelees het in Deuteronomium 6 uit, wat iets van hierdie mentorskap of hierdie leermeester-leerling verhouding vir ons alreeds in die Ou Testament uitgedruk het. Die gedagte om hierdie dinge by jou kinders in te skerp. Dink aan die boek Spreuke, waar die pa sy seun in die wysheid onderrig. En uiteindelik leer die Here Jesus self sy disciples vir 3 jaar lang voordat hy hulle uitstuur om in die bediening in te gaan. Nou, die meeste tekstgedeeltes in die Bijbel is daar sekere hoofgedagtes wat ons kan uitlig en waaroor dit hoofsaaklik in daar die tekstgedeelte gaan. En in die tekstgedeelte wat ons vanoggend saam gelees het, is dit ook nie anders nie, maar dit beteken nie dat daar partykeer in die tekstgedeeltes ook ander sake in opgesluit lê waaruit ons iets kan leer nie. Ons kan praat van sekundêre sake of half ondergeskikte temas wat in die tekstgedeelte opgesluit lê. In hierdie teks wat ons vanmôre gelees het, gaan dit hoofsaaklik oor die hele vraag oor die Christelike vryheid en die optrede van Christene wanneer daar afgodsvleis betrokke is. Hoe moet hulle maak? Moet hulle dit eet? Mag hulle dit nie eet nie? Wanneer mag jy dit eet? Wanneer mag jy dit nie eet nie? Ensovoorts. Maar die saak van mentorskap kom eintlik hier as 'n sekundêre tema, ondergeskikte tema na vore. En ek wil graag hê ons moet vanmôre na hierdie teks vanuit hierdie oogpunt of hierdie invalshoek kyk van mentorskap. Paulus bevestig in die gedeelte die belangrikheid van mentorskap vir geestelike groei. Maar 'n Christen moet ons verstaan, geliefdes, het baie meer as net 'n Gamaliel nodig om vir hom 'n mentor te wees. 'N Christen het 'n mentor nodig wat vir hom leer en wys hoe Christus lyk. Iemand het geskryf en gesê, 'n Christelike mentor is iemand wat vir jou vleis aan Christenskap kom sit, sodat dit nie net 'n geraamte is nie. Of wat die prentjie vir jou kom inkleer of vir jou kom volmaak, sodat jy beter kan verstaan, mooier kan sien, anderster kan wees. In die lig hiervan gaan ons vanoggend op 3 sake fokus. Die situasies wat mentorskap noodsaak, die belangrikheid daarvan om 'n mentor te hê, en uiteindelik om self 'n mentor vir ander te wees. Die 3 sake. Geliefdes, die gemeente van Korinthe het 'n hele klomp geloofsvrae gehad. As 'n mens nou gaan lees die briewe wat Paulus vir hulle skryf, dan is daar nou geleerdes wat vir jou
verduidelik en het mooi uit hierdie briewe uitwys wat Paulus skryf, dat Paulus waarschijnlijk van hulle af navraag gekry het oor sekere sake, en dat hy toe op daardie navraag van hulle gereageer het. Daar is sekere dinge waaroor hulle gewonder het en gesê het, maar ons is nou Christene, maar ons weet nie oor hierdie ding, ons wonder oor daai ding, help ons oor dit, geef vir ons uitsluitsel dat ons beter kan verstaan. Want hulle het hoofsaaklik ook maar uit die heidense agtergrond uitgekom, en daarom was daar baie heidense gebruike en gewoontes waarin hulle voorheen gewoond was, maar wat hulle nou ook nie lekker seker was, hoe moet hulle dit hanteer nie. En een van die sake waaroor hulle dan vir Paulus skryf om uitsluitsel te kry, was die saak oor afgodsvleis. Nou Paulus het reeds bietjie vroeër in 1 Korintiërs hier by hoofstuk 8, kan jy ook gaan lees, skryf oor dieselfde saak, van afgodsvleis, maar hy vind dit nodig om nog een keer een bietjie met hulle daar oor te praat, want as ander situaties wat hy in gedagte het, wat hy nou ook hier na vore bring. So hy sluit aan by dit, maar hy brei bietjie verder uit. In Korinthe, die stad Korinthe, soos in baie van die ander antieke stede van daardie tyd, vir al die Griekse stede, was dit nie snaaks gewees dat die mens op straat slaghuise gekry het. Nou nie slaghuise soos ons nie, maar plekke waar jy vleis kon koop, maar die vleis wat jy daar gekoop het, was dikwels die vleis wat afkomstig was van afgodsoffers. So die heidene het iewerster 'n dier doodgemaak en geslag en geoffer vir hulle afgode, maar dan het hulle die vleis wat oorgebly het, of die vleis van daardie dier gevat, nadat hulle nou die hele offerritueel gedoen het, en dan het hulle, om daarvan ontslae te raak, het hulle dit dan verkoop aan die mense. Die eerste vraag waar die gelowiges dan nou graag 'n antwoord wil hê is, kan ons met 'n rein gewete van hierdie vleis koop? En dan antwoord Paulus in vers 25 en hy sê vir hulle, julle kan met 'n geruste hart dit koop. Julle hoef gewete hoef julle nie te pla nie, want een ding moet julle weet, die aarde en die volheid daarvan behoort aan die Here. Alles behoort aan hom. Julle kan dit maar koop. Julle hoef nie eers te vra, is dit 'n afgods offervleis of is dit nie afgods offervleis nie? Alles behoort aan God. Eet dit met danksegging, dank God daarvoor as uit sy hand uit, en dan kan julle dit geniet. Afgode, so het hy in 1 Korintiërs 8 geredeneer, bestaan in elk geval nie, daar is nie iets soos 'n afgod nie, is goed wat mense opmaak, die enigste God is God, en alles kom van hom af. Eet is die vleis, sonder om skuldig te voel. Maar dan gaan hy aan en hy sê, maar daar is ook ander scenario's waarin jy jouself kan bevind. In vers 27, daarvan af verder verduidelik, hy is, want hoe gemaak nou, as 'n ongelowige jou nou uitnooi en sê, kom kuier by my, kom eet saam met my, en hy sit aan jou vleis voor wat in 'n afgod geoffer is. En dit kan ons nou ook wees, dat hierdie vleis ook daar op die mark gekoop is, by die slaghuise, en nou word dit voorgesit. En weer eens is Paulus se raad, hy herhaal nogal weer 'n keer die aanhaling uit die psalms uit, die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan, eet dit. As jy nie weet, as hy nie vir jou sê, dis afgodsvleis nie, eet dit. Dit kom van God af, dis 'n gawe uit sy hand, geniet dit. Maar wanneer raak dit 'n probleem? As hy vir jou sê, hierdie is afgodsvleis, dan sê Paulus, dan moet jy versigtig wees. Dan moet jy nie daarvan eet nie. En hoor mooi sy hele gedagtegang hierso. En hier spreek hy so van wysheid, nie? Iemand van wat al ervaring het in die lewe, iemand wat al dieper insig in die geloof het as wat die ander gelowiges en veral die in Korinthe gehad het, as hy vir hulle sê, en moet nie daarvan eet nie, nie oor jou eie gewete nie, oor sy gewete. So wat eintlik wil sê is, technisch is dit nog steeds nie verkeerd nie, maar as jy hiervan gaan eet, gaan jy vir daai ou probleem veroorsaak. Wat is sy basiese argument? Hy sê, daar is niks fout met afgodsvleis nie, want alles behoort aan God. Maar daar is sekere situasies waarin dit nie wys is om dit te eet nie. Jy moet mooi dink. Wat gaan hierdie heiden by wie ek eet, nou dink as ek daarvan eet, as hy nou vir my sê, hierdie is die afgodsvleis wat ek aan my afgod geoffer het, gaan jy saam met my eet?
Wat gaan jy dink as ek van die vlees eet? Paulus sê, jy kan dit eintlik maar eet, want daar is nie soos 'n afgod nie, maar as jy daarvan gaan eet, dan gaan jou optrede nie tot sy voordeel en tot sy behoud wees nie, want Paulus moedig hulle in hierdie hele gedeelte aan en sê, jou optrede moet altyd so ingestel wees op die ander een se voordeel. Jy kan nou redeneer en sê, maar ek kan dit ons maar eet, daar is nie soos 'n afgod nie. Sê, maar jy gaan daai ou laat struikel, jy gaan vir hom 'n verkeerde idee gee, en wat gaan gebeur is, as jy daarvan gaan eet, dan gaan hy dink, o, so hy erken my God. Hy erken ook hierdie afgod wat ek aanbid na sy God. En Paulus sê, dit kan nie. En het gaan oor sy gewete. Want nou kla jy hom nie aan in sy gewete nie. Jy regverdig eintlik sy optrede deur dit saam met hom te eet. Moet dit nie doen nie. En mense sien baie duidelik hoe Paulus hier as 'n mentor optree vir hierdie gemeente in die gedeelte. Vers 23, hier in die begin hy sommer en hy trek weg en hy sê, alles is my geoorloof, maar nie alles is nuttig nie. Nou die Grieks is hier eintlik nogal interessant, want die woorde alles is my geoorloof is eintlik 'n aanhaling van 'n sê ding wat daar onder die gelowiges van Korinthe was. As jy nou miskien in die 2020 vertaling gelees het vanmôre, dan sal jy sien, hulle het dit nou nogal baie mooi betekenisverskil vir ons uitgelig. Want Paulus se argument is eintlik dat hy vir hulle sê, julle sê, alles is my geoorloof. Dis die sê ding. Ja, dis so, maar ek sê vir julle nie, alles is nuttig nie. Alles jou geoorloof is, dit nie altyd nuttig nie. Dit stig nie altyd nie. Met ander woorde, dit bou nie altyd almal op nie. Al mag jy as 'n Christen sekere goed doen, omdat God vir ons die vryheid gee om dit te doen, sê Paulus, jy moet met wysheid optree. Jy moet dink wanneer jy sekere goed te doen, hoekom jy sekere dinge doen. En dis sy hele argument ook hier. Nou, broers en susters, ek gaan nou nie verder ingaan op die afgodsvleis eet of nie eet nie. Want dit is nou nie die doel vanmôre nie. Die punt is egter dat ons in hierdie gedeelte 'n situasie kry wat mentorskap verg. En in die lewe is daar baie sulke situasies. Ons vra nie noodwendig meer dieselfde vrae as wat die Korintiërs aan Paulus gevra het nie. Ons kom nie altyd in dieselfde vraagstukke nie. En nou is nie meer, vandag is dit dalk, 'n toepassing sou dalk wees die hele ding oor halal, en ek wil nou weer eens nie vanmôre daarop ingaan nie, want dit is eintlik 'n tema vir 'n ander dag. Dis dalk die naaste wat ons sal kom aan 'n toepassing vir hierdie gedeelte, maar wat ek vanmôre vir u wil sê uit hierdie gedeelte uit is dat daar is baie situasies in die lewe wat vir jou wat sê, maar ek het meerdere wysheid nodig. Vraagstukke waarmee ek gekonfronteer word, wat nie so maklik is vir my om te weet, wat is die wil van die Here, hoe moet ek hierin optree, hoe moet ek hieroor dink, wat moet my reaksie wees, wat sal die Here eer nie? Want dis nogal iets wat Paulus ook hier onderstreep, of jy eet en of jy drink, doen alles tot eer van God. Dis eintlik sy oorkoepelende tema. Hy sê, as jy wil weet hoe om op te tree, gaan dit nie net oor wat mag jy en wat mag jy nie. Het gaan ook oor die vraag, wat is tot eer van God en wat is nie tot sy eer nie? Wat dien God die beste? So in ons dag sit ons met sekerlike klop ander vraagstukke. Ons wonder dalk oor goed soos, wat is die regte manier om God te aanbid? Wat behoort ons beginsels te wees oor sekere sake of ander sake waaroor ons wonder dalk is, wat is die regte ding om hier te doen, wat is die verkeerde hier? Hoe moet ek in hierdie situasie, van daardie situasie optree? Daar is sekere aktuele temas wat vandag sterk op die voorgrond tree, en Christene wonder altyd, hoe moet ons oor hierdie goed dink? Dink aan iets soos die hele vraagstuk rondom homoseksualisme. Is dit sonde, is dit nie sonde nie? En as ek dit as sonde sien, hoe moet ek optree teenoor iemand wat in daardie sonde vasgevang is? Hoe moet ek so iemand hanteer? Hoe moet ek my kinders groot maak? Wat behels dit vandag om, as die Bybel sê, jy moet jou kinders tigtig, jy moet hulle pak slaag gee, en die wet van die Here van die land sê, jy mag nie meer lyfstraf toepas nie. Hoe kan ek 'n goeie Christen vrou vir my man wees? Of wat beteken dit om in die moderne tyd die hoof van my huis te wees? Wat beteken dit om gehoorsaam te wees aan my ouers?
Ach, en so sou ons sekerlik elkeen vandag met die vraagstukke waarmee ons worstel by hierdie lysie kom byvoeg. Maar wat die vraagstukke beklemtoon is, hoe nodig gelowiges mekaar het. Ons het nodig om mentors in ons lewe te hê wat ons kan help met die vrae waarmee ons worstel, soos wat Paulus die gemeente hier gehelp het. Paulus moedig het ook aan wanneer hy dan in hoofstuk 11 vers 1 ons teksvers vir die gemeente sê, eintlik vir hulle opdrag gee, wees my navolgers. Ons sou Paulus se opdrag hier in hoofstuk 11 vers 1 kon interpreteer as 'n opdrag om 'n geestelike mentor in jou lewe te hê. Kry iemand wie jy kan navolg. Die Griekse woord vir navolger hier beteken letterlik dat jy 'n nabootser of 'n naaper moet wees van so iemand. Iemand na wie jy met ander woorde opkyk, iemand vir wie jy respek het, iemand wat jy voel as dis die soort Christen wat ek graag wil wees. En daarom skryf Paulus ook aan hulle in hierdie gedeelte. Hy antwoord hulle vrae, want hierdie gemeente het hom as hulle mentor beskou, het hierdie gemeente gestig. En hulle het baie respek vir hom, hulle het by hom geleer van die evangelie, maar nou is daar fynere saakies rondom hulle geloof wat hulle graag oor uitsluitsel wil hê. En hulle skryf vir hom 'n brief, hulle sê asseblief, help ons ook hiermee. Ons moet verstaan, broers en susters, dat Christenskap nie in isolasie gebeur nie. Die Bybelse metafore vir gelowiges dui nooit op 'n individuele benadering nie. Ons lees daarom dat God se kinders beskryf word in die Bybel as sy volk, as sy gemeente, of as sy liggaam, wat uit baie lede uit bestaan wat van mekaar afhanklik is. Reg deur die Bybel word geestelike mentorskap aangemoedig, terwyl die gevolge daarvan, wanneer jy jou nie steer aan geestelike mentors nie, ook vir ons uitgelig word. Denk maar byvoorbeeld aan Salomo en sy seun Rehabiam. Toe Salomo oorlede is, en Rehabiam word koning, toe roep hy die oudstes in en hy vra hulle raad. Maar uiteindelik besluit hy om nie hulle raad te volg nie, maar eerder sy pelle wat saam met hom groot geword het, om eerder na hulle te luister, en dit het vir hom probleme veroorsaak, want die koninkryk het in twee geskeur. Dit terwyl sy pa hom in Spreuke aangemoedig het, my seun, luister na my wysheid, neig jou oor tot my insig. Dink selfs aan Paulus wat in Titus 2 vers 4 die ouer vroue in die gemeente opdrag gee om die jonger vroue te leer hoe om vir hulle mans en vir hulle kinders lief te wees. Soos om net so kant aantekening, allemaal wat gedink het liefde is net een of ander emotionele ervaring en vlinders in die maag. As liefde iets is wat ek vir iemand anders te kan leer, dan beteken het, dit behels baie meer as net 'n gevoel in my binneste. Paulus sê, julle moet mentors wees vir die jong vrouens in julle gemeente. Hulle wat pas getroud is, hulle wat klein kindertjies het, hulle wat nie weet wat is reg en verkeerd nie, en ons is toch vandag so fyn gevoelig as dit gebeur nie, waar nie, as ons nou babietjies het, kyk, enigste mentor wat ons het is Google, nee, want ons lees ons alles daar oor hoe om die kinders groot te maak, en wat het al die studies gesê en sovoorts, terwyl daar verskriklik baie lewenswysheid en ervaring is oor kinderopvoeding hier, wat die Here aan ons gegee het. Geliefdes, as ons geestelik wil groei, dan ons hierdie mentors nodig. Mense na wie ons kan opkyk. Mense wat ons help om die fynere kunsies van Christenskap te bemeester. Mense wat al geleer het om die belangrike sake van die minder belangrike sake te onderskei. Dalk redeneer jy vanmôre, maar ek het mos nou nie mentor nodig nie. Wat se nonsens is hierdie mens? Ek moes nou eintlik net die Here Jesus. En dis die enigste een wat vir ons 'n mentor is, dis die een soos wie ons wil wees. Ek kyk net na hom en ek is net soos hy. Ek wil nie soos een of ander mens wees wat nog sonde ook het nie.
dit is so, broers en susters, uiteindelik is die Here Jezus die een na wie ons kyk, die een wat ons in staat gestel het deur sy kruisdood en opstanding om soos hy te wees en soos hy te wil wees. Maar hy gebruik mense hier op aarde om sy hande en sy voete te wees. Hy gebruik mense om iets van wie hy is op 'n baie sigbare, tastbare, beleefbare wyse vir ons uit te druk. As Christus ons enigste mentor moet wees, dan sou Paulus sekerlik nie die gemeente aangemoedig het om sy navolger te wees nie. Nie waar nie. So hoe lyk 'n goeie mentor dan? Paulus gee vir ons in hierdie gedeelte ook 'n bietjie van die kriteria van 'n goeie mentor. Sy opdrag dat die Korintiërs sy navolgers moet wees, is nie 'n ongekwalifiseerde opdrag nie. Hy sê nie vir hulle, doen sommer net alles wat ek doen en dan sal julle reg wees nie. Hy sê, baie mooi, in vers 1, julle moet my navolgers wees, soos ek dit ook van Christus is. Dan woorde, moet nie alles doen wat ek sê nie, maar as ek Christus volg en my optrede, volg my dan. Want as jy my dan volg in die dinge waarin ek gehoorsaam is aan Christus, dan volg jy eintlik vir Christus. Wanneer mens dus 'n mentor kies, iemand wat vir jou belangrik is, en wat vir jou raad gee, vir jou leiding gee, dan is dit een van die belangrikste kriteria wat jy moet gebruik. Iemand wat in sy of haar alledaagse lewe of verhoudings, een getrouwe volgeling van die Here Jezus self is. Mense wat een lewende verhouding met hom het. Mense wat al lewenswysheid opgedoen het. En wie se lewens daarvan getuig dat die Heilige Gees kragtig in hulle werk. Jy hoef ook nie net een mentor te hê nie. Verskillende terreine in jou lewe kan daar dalk verskillende mense wees vir wie jy waardering het. Oor die wyse waarop hulle Christenskap uitleef en die wysheid wat daar in hulle lewe sigbaar is. Maar as jy wil groei, broers en susters, as jy regtig verder wil verdiep in jou geestelike lewe, is dit belangrik om vir jou so 'n mentor te kry. Iemand wie se mening jy respekteer. En daarmee bedoel ek, nie net iemand wat vir jou sal sê wanneer jy goed en reg en mooi is en jou net prys nie. Iemand na wie ek selfs bereid is om te luister as daardie persoon vir my sê, in liefde kom sê, maar dit wat jy nou gedoen het is nie wys nie. Dit is nie reg nie. Jy moes nie nou jou kind so hanteer het nie. Gaan luister na predikers, wie jy weet behoudend is en wat jou help om die woord van die Here op 'n ander vlak te verstaan. Lees boeke van hulle wat jou inspireer om 'n Christen te wees en Christus se beeld duideliker in jou lewe te laat vertoon. 'N Mens se mentor hoef ook nie altyd 'n dominee te wees nie. Dit kan 'n Christelike sakeman of onderwyser wees. Kan mense wees wat baie kinders grootgemaak het en wie miskien 'n mooi verhouding met hulle kinders het en jy sê, ek wil ook my kinders so groot maak. Ek wil gaan hoor wat het hulle gedoen. Hoe het hulle dit reg gekry? Want hierdie kinders het soveel respect vir hulle ouers, daar is soveel liefde, daar is soveel deernis en omgee vir mekaar. Wat het hulle wat ek uit kan leer, sodat ek ook my kinders so kan groot maak? Elke is dit iemand anders te sê, huwelik. En dan sê, wel, ten minste op die oog af, en as ek dalk nou met hulle bietjie gaan gesels, en sê, oom, tannie, wil julle nie vir ons bietjie vir my en my man leer, ons sukkel met hierdie goed, wat doen julle? Hoe kry julle dit reg? Hoe kom julle uit waar julle vandag is na 40, 50 jaar se getroude lewe? Is julle nog lief vir mekaar? Hoe bly julle lief vir mekaar? Wat beteken liefde vir julle? Partykeer sit sommer maar net daai tannie in die gemeente wie sy lewe en sy verhouding met haar man so mooi voorbeeld is, dat ek sê, ek wil gaan uitvind.
Want het is één ding als die Bijbel voor jou sê, je moet onderdanig wees aan jou man. Maar ik zie iets hier van dit. In hierdie tannie se optrede. En hoe sy met haar man praat, en hoe sy teenoor hom optree. So ek soek die vleis, ek soek nie net die geraamte van, jy moet onderdanig wees aan jou man nie, ek soek iemand wat vir my vleis kan gee. En uiteindelik, broers en susters, moet ons ook verstaan, dat elkeen van ons, of ons nou wil of nie, in die posisie van mentorskap staan. Soos wat hierdie gemeente se oë op Paulus gerig was, om vir hulle een mentor te wees, soos wat hulle na hom opgekyk het, om hulle te help, om beter in die voetspore van Christus te volg, so is daar baie mense wat na ons opkyk. Ons besef het nie altyd nie. Daar is klein onderzoekende oogies van ons kinders, wat graag uit ons optrede wil leer wat het beteken om 'n Christen te wees. Wat na sy pa kyk, omdat dit vir hom die beeld van 'n vader is, en iets van die vader in sy vader se optrede wil sien. Daar is die onderzoekende vraag van ons tieners, wat nie wil hê dat ons hulle met ongeduld moet afjak, net omdat hulle vraag ons ongemakkelijk maak nie. Hulle kom juist na ons toe, omdat hulle met ons identificeer, en ons geïdentificeer het as mense met meerdere wysheid en levenskennis. As gelowiges, moet ons besef dat ons lewens dikwels sonder dat ons dit weet, verander tot mentorskap dien. Hulle kom praat nie altyd met ons oor die goed nie, hulle kom sê nie vir ons, oom Wayne, oom is my mentor en kan ek iets by oom leer nie, maar hy kyk vir jou. Luister na jou. Hoe praat hierdie oom? Hoe hanteer hierdie tannie kritiek? Wat maak my skoolhoof as hy kwaad word? Hoe tree hy op? Want hy werk met ander mense. Hulle kyk hoe ons ons kinders groot maak. En hulle, en dan kleiner kindertjies by die skool wat na die groter kinders opkyk en sê, maar ek wil ook so wees. Wat doen jy? Paulus het hierdie verantwoordelikheid besef, en juist daarom moedig hy die gemeente aan om hom na te volg. Jy vraag jouself af, geliefde broeder en sister, is my lewe een deurleefde getuienis van Christenskap en van die Heilige Gees se werking? Is het so een deurleefde getuienis daarvan, dat ek vrymoedigheid het soos Paulus om ander aan te moedig om my navolger te wees? Is jy daar? Wanneer Paulus aan Timoteus in 2 Timoteus 1 vers 13 skryf, dan wys hy vir ons ook wat het beteken om vir iemand anders ter een mentor te wees. Ons lees daar, hou as voorbeeld van gesonde woorde die wat jy van my gehoor het. So die, hou as voorbeeld die gesonde woorde. Nou die Engelse vertalings bring eintlik die betekenis van hierdie gedeelte baie mooi na vore. As die Engelse vertalings, nie allemaal van hulle nie, maar een hele klompie van hulle lui so. Hold fast the pattern of sound words which you have heard of me. Hierdie patroon van gesonde woorde. En dit is eintlik miskien 'n beter vertaling van die Grieks in hierdie gedeelte, want Paulus het hier 'n spesifieke ding in gedagte wanneer hy dit vir Paulus sê. Hy sê daar is 'n patroon, hy bedoel soos 'n patroon wat jy afdruk op iets. En as jy 'n stempel in ink druk en jy maak 'n afetsing daarvan, dis maak jy 'n patroon. En die gedagte hier is dat soos dat jy geldstukke of muntstukke sal druk en daar die sagter metaal, terwyl hy nog bietjie warm en sag is, dan
'n ander harder metaal vat waarop daar 'n sekere prentjie gegraveer is en daai prentjie dan afdruk op daardie munt sodat die prentjie op al die munte dieselfde is. Dis die gedagte wat Paulus hier het ter agtergrond hiervan as hy vir Timoteus sê hou die voorbeeld van die woorde. In ander woorde, hou hierdie hoe noem jy dit, die patroon van gesonde woorde. Dit is 'n patroon. Dit moet in jou lewe ook sigbaar word. Dit is wat 'n mentor moet wees. Hy moet iemand wees wat met sy woorde die beeld van Christus afdruk op ander mense se lewens in verskillende aspekte daarvan. En is 'n prentjie wat soos wat jy 'n muntstuk, as jy muntstukke sal druk, het jy hierdie een meesterstukkie wat jy gebruik, jy druk op elkeen van die munte, druk jy dieselfde prentjie af, is 'n prentjie wat oral tot dieselfde sal lyk. Ons mentorskap moet is van so aard wees, dat dieselfde prentjie in gelowiges se lewens herhaal. Die beeld van Christus. Geliefdes, om geestelik te groei, het ons nodig om aan die voete van 'n Gamaliel te sit. Maar ons het mentors nodig wat vir ons meer kan leer as wat Gamaliel vir Paulus geleer het. In ons geestelike groeiproses kry ons dikwels te doen met situasies en met vrae waarvoor ons dalk nog nie opgewasse is nie. Ons het dus hulle nodig wat God gestuur het om ons in die voetspore van Christus te lei. Maar besef ook dat soos wat jy geestelik begin groei, jy ook al hoe meer in jou lewe vir ander mense 'n mentor word. Die mentors wat ons soek en die mentors wat ons is, moet deur een ding gekenmerk word. Hulle is navolgers van Jesus Christus. Amen. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons dankie dat U ons herder is deur ons Here Jesus. Dat U voor U kudde uitstap deur die goeie herder wat ons lei en ons leer sodat ons kan weet wat is die weg van die Here. Maar ons dank ook vir die dankie ook vir die onderherders wat U gestuur het. Hulle wat weer in die voetspore van die goeie herder loop sodat ons in hulle voetspore kan loop en dit met vrymoedigheid kan doen omdat ons weet ons stap steeds agter Christus aan. Here, ons leef in 'n tyd waarin waarheid so afgewater word en alles so relatief geword het. Niemand weet meer altyd wat is reg en wat is verkeerd teen. Ons is so soekend, ons is so dors na vastighede in ons lewens dat ons regtig goeie mentors nodig het. En ons bid Vader dat U deur die Gees vir ons sal lei dat ons op die regte plekke sal soek vir mentors. Dat ons nie die gewilde en die populêre mense in die samelewing as ons mentors sal kies nie, maar dat ons hulle sal kies wat agter U aanstap, omdat hulle agter Christus aanstap. Hulle wat ons met hulle optrede begelei en wat ons beste belang op die hart het. Hulle vir wie dit nie oor hulle self gaan nie, maar oor U. Hulle wat nie 'n struikeling vir ons wil wees nie, hulle wil, wat nie deur hulle optrede vir ons tot 'n val wil laat bring nie, maar ons juis wil help om stewig vas te staan en op te groei in geloof en te verdiep en te verinnig in ons verhouding met U. Stuur hulle, Here, maak ons oë oop vir hulle, help ons om die regte kriteria aan te lê wanneer ons moet kies. En wanneer U ons in 'n posisie van mentorskap plaas, laat ons die verantwoordelikheid daarvan besef
maar dat ons ook nie moedeloos of bang wees daarvoor nie, want U bekragtig ons deur die werking van die Heilige Gees. As ons nie weet wat om te sê nie, dan is dit die Gees wat ons lei, sodat ons kan weet wat om te sê. U woord bly ook vir ons 'n maatstaf, sodat ons self, maak nie saak hoe ver ons gevorder het op die pad van heiligmaking nie, steeds dieper en dieper kan delf in die goddelike wysheid wat vir ons opgesluit is in die woord, sodat ons meer en meer kan sien. En daarom bid ons Here dat U ons sal lei in ons huise, by ons werke, tussen ons vriende, om ook vir ander 'n voorbeeld te wees. Wat hulle wil navolg, wat hulle wil naboots, omdat hulle dan Christus se beeld in hulle lewens na vore sal bring. Vergewe ons Vader waar ons baie dikwels swak voorbeelde vir mekaar is, waar ons 'n mentor moes wees, maar dit nie was nie, omdat ons gesê dis nie my plek nie. Maak ons oë oop vir ons eie swakhede, en werk U ook kragtig en heiligend in ons lewens in, sodat daardie swakhede ook oorwin kan word, en daardie oorwinning ook 'n teken vir ander kan wees. Ons bid vir hulle wat vir U nodig het. Here, ons weet daar's baie in ons gemeente wat oud is, swak is, siek is. Ons dink ook aan Gerard Erasmus, Hannes Erasmus, Here, wat hierdie week ingaan vir 'n operasie, rugoperasie. Ons bid vir hom dat U met ons sal wees, en dat U ook elke dokter en verpleegster wat met hom werk, sy hande sal seën. Ons bid vir hulle wat miskien een of ander worsteling in hulle lewens het, hulle wat geliefdes aan die dood afgestaan het, en ons dink vanmôre ook aan Koenie en sy gesin. Ah, Koenie hulle nuus gekry het dat sy ma ook oorlede is. Bid vir hulle, en ons vra Here dat hulle sal vertroos. Wil U ons dan lei in hierdie week? Gee Here dat ons so sal leef, dat U lig uit ons sal straal, tot verligting van hulle rondom ons. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus. Amen. Geliefdes, kom ons maak oop by Gesang 276. Gesang 276, ons gaan al drie die verse daarvan saam sing as antwoord op die prediking. Vers 3 sê: beoefen die godvrugtigheid en wees jou medemens altyd tot voorbeeld in jou lewenswandel. Jy moet uit liefde teenoor God in opdrag van die groot gebod, uit liefde tot die naaste handel. Kom ons staan en sing ons al drie die verse, dan bystaan jy vir die uitspreek van die seën. Waak Christen, staan in die geloof, dat niemand jou die kroon ontroof. Wees wys en dapper, sterk en moedig, steeds toegewy aan Godse werk. Staan vaste God, vol huiver altyd meer oorvloedig, dan sal jou arbeid in die Heer tot sien weer sy naam ter eer. Wees Christen in jou Heer versterk, want Hy wil altyd in jou werk om kwaad en sonde te weerstrewe.
Die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.